Goeiedag almal, dis Mani van Bloemfontein. Dis Vrydag, die 31ste Desember 2021. Ons doen die nuus in kollig en ons gaan die Volksblad behandel vandag. Die hoofopskrifte van die Volksblad. Straf wag vir Maxwell na Epstein sage. Aandklok, ander maatreëls opgehef. Historiese Vrystaatplaas bring vroue by mekaar. Treurspel op Dam. Bevelvoerder vra groter boot in soektog na Boys High seun. Onderwyser egpaar se lyke ook gevind. Haar seun het 'n verskriklike wrede dood gesterf. So het Erika Mini 32 na die bootongeluk op die Mogolos Dam buite Lephalale en Limpopo, waarin haar seun Roan van der Merwe 11 Dinsdag dood is. Hy het baie gebreekte bene gehad toe hom gekry het. Hy het sy kop ook baie hard gestamp en daar is lelike merke op hom. Dit was 'n wrede manier om te sterf. Minnie sê sy en haar man Werner Kokemoer het vroeër die week langs die Mokolo Dam gekampeer. Op kampeerplek was langs die staanplek van Mariette Weber, 55 jaar oud, en haar man Mof, 60 jaar oud. Die Webers was 30 jaar lang onderwysers aan die hoërskool Ellis Ras. Minnie sê haar man se broer was 'n oud leerling van Mof en het saam met hulle gekampeer. Volgens Minnie het Mariette Dinsdag voor 17:00 haar kom vra of Roan saam met hulle op hul wit rubberboot op die Mokolo Dam 'n draai kan ry. Ek het gesê dit is reg, want daar was heeltyd mense wat met bote op die dam uitgegaan en teruggekom het. Min het ek geweet, dit is sy laaste waai. Van die ander bote wat op die dam uit is, het later teruggekom, maar daar is geen teken van die Weber se boot nie. Dit was 'n verskriklike nag, ek het nie 'n oog toegemaak nie. Volgens Minnie het verskeie mense met bote deur die nag na die Webers en haar seun gesoek. Boys High seun. Die tweede dag van die soektog na Van Renen Olivier, 17 jaar oud, wat in die Oranje rivier naby Kakamas verdwyn het. Toe hy gaan swem het gister onverpoost, maar onsuksesvol voortgegaan. Die ondersoekspanne het veral tussen 2 kolgate in die rivier gesoek, maar sal vandag die soektog na Van Renen, 'n leerling aan die jong skool Parel in die rigting van Kakamas hervat. Intussen het hy sy pa John Olivier eergister aand in 'n boodskap per WhatsApp aan die inwoners van Kakamas gesê, sy seun het die hart van 'n leeu, maar hierdie keer was sy moed ongelukkig te veel en die krag van die water was te groot. Van Renen het Dinsdag om 17:50 verdwyn toe hy en 'n vriendin van Namibië in die rivier gaan swem het. Hy wou glo na die oorkantse oewer swem, maar het onder die water verdwyn. Die vriendin se ouers het haar Woensdag kom haal en sy is na wat verneem word terug in Namibië. Die aandklok afgeskaf. Suid-Afrika het die kruin van die 4de vlaag verbygesteek. Partytjie diere kan vanaand tot in die ou nag kuier sonder om te bekommer dat hulle in die moeilikheid gaan kom. Die regering het gisteraand ooreengekom op veranderinge aan die huidige aangepaste vlak 1 inperkingsregulasies waar die opheffing van die aandklokreël insluit. Beperking van binneshuise saamtrekke tot 1000 mense en die buitemuurse saamtrekke tot 2000 geld wel steeds. Beperkings op ondernemings wat na 11 uur alkohol verkoop is wel ook opgehef. President Cyril Ramaphosa het gisteraand met premiers oor die stand van die pandemie vergader. Dr. Joe Phala, minister van Gesondheid, het ook die vergadering bygewoon. Die veranderings is lydens 'n verklaring deur die presidentsie reeds van gisteraand van krag. Terwyl die Nasionale Departement van Gesondheid verder konsulteer oor sy vroegere wysigings aan die COVID-19 maatreëls,
is die aanvanklike regulasies oor isolasie nou weer van krag. Dit beteken, mense wat in kontak was met 'n persoon wat positief vir die coronavirus getoets is, moet hulle self vir die virus laat toets en tot die uitslag bekend is in kwarantyne bly. En indien die toets negatief is, kan hulle uit kwarantyne kom, maar moet steeds nie die farmaseutiese gesondheidsmaatreëls, daarvan masker, hande ontsmet, gehoorsaam. Persone wie se toetsuitslag vir die virus wel positief is, moet hulle vir 10 dae isoleer, ongeag of die persoon simptome toon of asymptomaties is. Dieselfde isolasietydperk geld almal, ongeag of iemand teen die virus ingeënt is of nie, het die departement gesê. Verwarring oor die huidige regulasies volg nadat die departement Dinsdag aand 'n ommeswaai gemaak het oor sy besluit van verlede week oor isolasie en kontakopsporing. 'n Opvolgdosis van Johnson & Johnson se enstof teen die coronavirus was 84% doeltreffend om hospitalisasies te voorkom onder Suid-Afrikaanse gesondheidswerkers waar die Omicron variant opgedoen het navorsers gister bekend gemaak. In die tweede fase van die SIS-onkenstudie, Sisonke 2, het 69.092 gesondheidswerkers tussen 15 November en 20 Desember 2021 'n tweede dosis van die J&J-enstof gekry. Die studie is nog nie onderwerp aan evaluasie nie. Die eerste enting bied beskerming teen die Omicron variant, maar volgens studies help 'n opvolgdosis dat mense nie ernstig siek raak van die Omicron variant nie. In Suid-Afrikaanse navorsing is bevind J&J-enstof is 63 doeltreffend om hospitalisasies te verhoed, kort nadat die opvolgdosis toegedien is, maar 14 dae na die toediening styg die doeltreffendheid tot 84 en tot 85% 'n maand of 2 later. 'n Sakeman van Magado het op 'n gesinsvakansie in Sodwana aan KwaZulu-Natal se noordkus verdrink. Marcos Shasha sê sy pa Louis, 50 jaar oud, het Woensdag aand in die see geswem toe 'n stroom hom vermoedelik meegesleer het. Marcos Shasha sê hy en sy jonger broer Roan het iewers heen gery toe hom ma Marinda hom gebel het en gesê sy pa het verdrink. Marinda was op die strand en het gesien toe die man in die moeilikheid beland. Scuba duikers wat in daardie stadium ook in die see was, het Louis gaan help toe hy al dieper die see in is. Die twee broers het dadelik omgedraai en na die strand gery, waar die scuba duikers intussen hul pa uit die water gehaal het. Hy was toe reeds dood toe ons daar aankom, sê Marcos Shasha. Louis het 'n supermark in Louis Trichardt besit, maar dit het 'n tyd gelede gesluit omdat die COVID-19 inperkings die onderneming geknou het. Die gesin is nou in Richards Bay, waar hulle wag om die lijk uit te ken voordat hulle na Louis Trichardt terugkeer om graflus reëlings te tref. Sterkte vir die gesin. Action SA het gister na van sy voormalige lede gekap wat beplan om teen die party te betoog uit ontevredenheid oor die keringsproses van raadslede. News24 berig die voormalige lede wat al voorheen al ontevredenheid in die media gelig het, wil in Januarie voor die Johannesburgse raadsaal betoog. Die groep is 2 maande na die plaaslike verkiesings steeds ontevrede oor hoe Action SA sy lyste van proporsionele verteenwoordigers gesaamgestel het. Die lyste het deels bepaal wie raadslede geword het. Michael Beaumont, 'n voorsitter van Action SA, het gesê dit is ongelukkig dat daar met verkiesings meer kandidate is as wat daar setels vir raadslede gewen word. 'n Man van Steynsrus in die Vrystaat is in hegtenis geneem na die moord op 'n man wat in September die veld aangetref is. Sergeant Josephine Rani, polisiewoordvoerder, sê mense van Matlang Steynsrus het op 14 September die lijk van 'n man in die veld sien lê en die polisie verwittig. Die vermoorde man was Abraham Mokebe en sy lijk het heel wat beserings gehad. Rani sê daar was geen leidrade op die toneel wat die polisie kon volg nie, maar danksy goeie samewerking
tussen die polisie en die gemeenskap is inligting opgevolg. Danksy deeglike ondersoek is 'n verdagte Dinsdag by die bure van die oorledene se huis in hegtenis geneem. Rani sê die man sal binnekort in die Landdroshof in Steynsrus verskyn op 'n aanklag van moord. Die polisie in die Vrystaat soek die naasbestaanes van 'n man wat so erg aangerand is dat hy in die Pelenomi Hospitaal dood is. Sersant Sina Mpakani, woordvoerder van polisie, sê in Selusesia Tabanshu 'n Sondag-aand na die Morago Trust gebied ontbied waar 'n man deur die gemeenskap in hegtenis geneem is omdat hy glo van hul vee probeer steel het. Mpakani sê die mense het die man ernstig aangeraak en die polisie het gereël dat hy in die hospitaal opgeneem word. Die polisie het 'n klag van aanranding met die doel om ernstig te beseer ondersoek, maar die klag is maandag na 'n moordklag verander. Mpakani sê niemand is nog in die verband met die moord in hegtenis geneem nie. Die polisie sê gemeenskappe moet misdaad so vinnig moontlik aanmeld en nie verdagtes seermaak nie. 2 plaaswerkers en nog 2 mense van die naburige dorp is in hegtenis geneem na die moord op 'n boer van Heilbron. Petrus Steyn, 51, 'n voormalige finansiële direkteur by Pick n Pay wat in Heidelberg gewoon het, is op 29 September vermoor. Hy en sy gesin het beplan om hulle einde Oktober permanent op die plaas te vestig. Steyn het daardie Woensdag aand op sy plaas Holfontein aangekom en is vermoedelik 'n ruk na sy aankoms op die werf oorval en met 'n skerp voorwerp doodgesteek. 2 van sy vuurwapens is in die aanval geroof en 'n kluis is met 'n hoekslyper oopgesny. Brigadier Motansi Magele, polisiewoordvoerder, sê danksy goeie speurwerk deur die speurtak in Heilbron en die bystand van die polisie se provinsiale eenheid teen georganiseerde misdaad is 4 mense Woensdag aangekeer. Die boere in die benede Oranje rivierstreek het gister 'n bietjie goeie nuus ontvang dat die Bloemhofdam se uitvloei tot 10 kubieke meter per sekonde verhoog sal word, soos vroeër aangekondig is nie. Dit kom na die Departement van Water en Sanitasie bevestig het dat die invloei vanuit die Vetrivier afgeneem het. Wilco Fourie, president van Oranje Rivier Landbouunie, sê die piek by die Van der Kloofdam sal na verwagting volgens voorspelling steeds 2600 kubieke meter per sekonde bereik. Saam met die uitvloei by die Bloemhofdam lyk dit in die stadium asof die piek in die benede Oranje rivier streek by 2800 kubieke meter per sekonde kan draai. Die boere is aangeraai om op hul knieë te bly. Fourie sê die vloei van die Oranje rivier kan tot 3000 kubieke meter per sekonde hanteer. Ans Olivier, 97 jaar oud, van Bloemfontein, sy geliefdes het gisteroggend in die memorium begrafplaas van haar afskeid geneem, nadat sy vroeër die week in haar slaap dood is. Sy is maandagmiddag in haar huis en Niels se meentuis in die Rosestad oorlede. Hulle was 73 jaar getroud. Louise Taljaard, een van hul 4 dogters, sê dit is vir die kinders spesiaal, want hulle ouers tot nou toe saam kon gewees het. Ons is oorspronklik van Graafrenet en was 'n kleuterskoolonderwyseres totdat sy in die eg verbind is. Daarna het sy haar man, 'n oud leraar, met kerksake bygestaan. Hulle het onder meer in Reitz, Warden, Bethlehem en Virginia gewoon. Taljaard sê haar ma was liefdevol, gevul met omgee en 'n raadgewer. Sy was vroeër liever bak, klere maak, brei en hekel. Sy word ook oorleef deur haar ander 3 dogters, Ronel Hooggenhout, Marita Marits en Annelien Marits, 11 kleinkinders en 18 agterkleinkinders. Sterkte vir die familie. Ons weerberig vir die streek. Pretoria 1729, Rustenburg 1729, Mahikeng 16
30 grade Celsius met verspreide reënbuie. Johannesburg 1527, Vereniging 1528, Sasolburg 1731, Potchefstroom 1532, Kroonstad 1630, Klerksdorp 1632 grade Celsius, Vryburg 1634, Kroeman 1933, Appington 19 en 'n warm 35 grade Celsius in die middag, Bosmasburg 1633, Kimberley 1632 met verspreide reënbuie, Welkom 1631, Kroonstad 1630, Bethlehem 1324 met verspreide reënbuie, Harrismith 1322, Vicksburg 1428, Bloemfontein 1433, Kimberley 1632, Prieska 1934, Fort Smith 1430 grade Celsius met verspreide reënbuie, Victoria Wes 1230 grade Celsius, De Aar 1328 grade Celsius, Koelsberg 1028, Allewal Noord 1228 met verspreide reënbuie, Barkley Oos 1022 met verspreide reënbuie en laastens Tata 15 en 'n matige 20 grade Celsius in die middag. Die Kaapenaars was gister beïndruk deur die eenvoud waarop Meritus Aartsbid Desmond Tutu in die St. George's Kathedraal in Kaapstad in staatsie gelê het. Hy het versoek dat die goedkoopste kus gebruik word en dat daar slegs een ryker in die kerk moet wees wanneer hy in staatsie lê. Gister om 8:35 het sy oorskot voor die St. George's Kathedraal in Kaapstad aangekom en die aartsbiskop Thabo Makgoba van die Anglikaanse kerk het die kus ontvang. Dit is 'n klein eenvoudige kus van dennehout met handvatsels van tou. Die kus is deur Anglikaanse kerkleiers van die kathedraal uit die lijkswa gehaal. In gevolge tradisie is wierook gebrand terwyl die kus by die kathedraal ingedra is en 'n gebed is deur die kerkleiers gedoen onder wie Vader Michael Weider, dekaan van die kerk. Toe die kus by die kathedraal aankom, was Tandi, een van Tutu se dogters, in trane. Sy vrou Lea het binne gewag. Natuurlik is dit 'n pynlike oomblik vir haar, het Makgoba na die tyd gesê, sterkte vir die familie. Emeritus aartsbiskop Desmond Tutu se begrafnisdiens sal môre op die 1 Januarie 2022 deur verskeie nasionale en internasionale TV-kanale uitgesaai word. Die diens sal volgens Tutu se wense 'n Anglikaanse dodemis wees en deur Michael Nutali, 87 jaar afgetrede biskop van die KwaZulu-Natal gelei word. Tutu en Nutal was kollegas en goeie vriende en Nutal was ook voorheen 'n dekaan in die Anglikaanse kerk. Hy het vir lank as Tutu se adjunk gewerk en het 'n boek nommer 2 to Tutu daaroor geskryf. As 'n mens 1.2 miljoen rand het, kan jy en 'n paar vriende saam met president Cyril Ramaphosa om die tafel gaan aansit vir 'n ete aan die vooraand van die ANC se verjaarsdag saamtrek op 8 Januarie. Dit is volgens Ticketpro een van die pakkette wat te koop is vir die sogenaamde presidensiële gala-ete van die ANC wat deur die party se progressiewe sakeforum aangebied word. Die titanium pakket vir die ete op 7 Januarie in die Protea Hotel in Polokwane kos sowat 1.2 miljoen rand. Dit sluit in sitplek vir 6 mense aan die president se tafel, asook nog 'n tafel vir 4 ander mense. As dit 'n bietjie duur is vir jou, kan jy kyk na die platinum pakket vir 1 miljoen rand. Daarvoor kry jy 6 sitplekke aan die tafel saam met adjunkt president David Mabuza, as ook 4 sitplekke vir mense by 'n ander tafel. Vroeger is berig die ANC wat volgende jaar 110 jaar oud is, sal by sy 8 Januarie viering by die
Pieter Mokaba Stadium in Polokwane hou. Slegs 2000 mense sal weens die COVID-19 maatreëls by die geleentheid toegelaat word. Sake, wisselkoerse en grondstowwe. 'n dollar kos vandag R15.94. 'n euro gaan vir jou R18.05 uit die sak jag. Die Britse pond kos vandag R21.51. Die prys van goud kos $1,814 per fyn ons. Die prys van Brent olie het afgekom. Hy kos nou $79.19 Amerikaanse sent. Vakansiegangers wat binnekort huis toe ry, gaan dalk minder vir brandstof op die terugtog betaal. Ondanks 'n verswakking in die rand die afgelope 5 weke, blyk dat daar was teen Woensdag 'n oorverhaling van 73 tot 76 sent per liter op verskillende soorte brandstof. Die inligting van die Sentrale Energiefonds is aan die Volksblad gelek, aangesien die data deesdae slegs maandeliks openbaar gemaak word wanneer die finale aankondiging oor brandstofpryse gedoen word. Eskom gaan nie terughou in sy poging om sy reg tot die verspreiding en verkoop van krag te verdedig nie. Die reaksie kom nadat die Suid-Afrikaanse plaaslike owerheidsvereniging SALGA onlangs 'n hofaansoek gebring het om alle regte tot die verspreiding en verkoop van krag aan munisipaliteite oor te gee. SALGA wil hê dat slegs munisipaliteite die regte moet hê en dis alle inkomste uit die verkoop van krag vir hulle self hou. Volgens SALGA verloor munisipaliteite R162 miljard per jaar omdat Eskom regstreeks kragaandele van die land verkoop. Streng Suid-Afrikaanse jaar staan reg vir môre se seremoniele wegspring in die wêreld se strafste motorren, die 2022 Dakar veldtydren. Die epiese tydren vir 2022 duur tot 17 Januarie en betref vanjaar nie net 'n nuwe geelektrifiseerde tydvak met toekomstige batterytegnologie wat die eerste keer meer beproefde verbrandingsaandrywing sal aanpak, maar is ook die eerste van die internasionale motorsport beheerliggaam, die FIA se nuwe uitren wêreldkampioenskap. Daarbenewens is dit 'n groot 2 weke vir Suider-Afrika met 'n paar plaaslike spanne wat meeding. Buiten die Toyota Gazoo Racing renspan, bestaande uit 3 Suider-Afrikaanse 2-manspanne en 'n internasionale spanmaats, die 2019 wenners Nassel Ali Attiyah en Matthew Baumel wat al 5de FIA wêreldtitel gewen het en die naaswenners in die 2021 Dakar tydrens was, neem talle ander Suid-Afrikaners en die jaars van Suid-Afrika ook deel. Japanse bokser se tradisie voort op oujaarsaand. Die Japanse bokser Kazuto Ioka sal vanaand in Tokyo 'n merkwaardige tradisie voortsit wanneer hy teen sy landgenoot Ryoki Fukunaga boks. Dit sal die 10de keer sedert 2011 wees dat Ioka op oujaarsaand aan 'n boksgeveg sal deelneem. Hy het dit net in 2017 nie gedoen nie. Hierdie keer sal hy sy junior gewigtitel in die wêreld boksorganisasie teen Fukunaga verdedig. Hy sou aanvanklik teen die internasionale boksfederasie se kampioen Jerwin Ansayas van die Filippyne te staan gekom het. Die plan is egter deur die COVID-19 reisbeperkings gekelder. Die 29-jarige Protea paltjiewagter Quinton de Kock het sy skok uittrede uit toetskriket aangekondig. Dit is nie 'n besluit wat ek ligtelik geneem het nie. Ek het baie tyd geneem om te dink oor my toekoms en my prioriteit is nou dat ek en Sasha, sy vrou, ons eerste kind in die wêreld gaan verwelkom, het de Kock gisteraand in 'n verklaring gesê na die Proteas se nederlaag in die eerste toets teen Indië en Centurion. Hy is steeds beskikbaar vir die T20 en eendag kriket. My familie is alles vir my
en ek wil die tyd en ruimte hê om saam met hulle te kan wees in hierdie opwindende hoofstuk in ons lewens. Sterkte vir Quentin de Kock. Dit is al vir vandag. Onthou om te like, share met vriende en subscribe. Geniet julle dag en mag almal 'n voorspoedige nuwe jaarsdag ervaar.